skrif begin, en ek het so gesê, ons gaan die reeks begin behandel in die kerk in die aande, veral, 'n lering gee bietjie in terme van, wat is engele? Ons gaan kyk na die reëls vir bonatuurlike lewe, die reëls vir bonatuurlike lewe, nou. Ek dink elk van ons met bonatuurlike lewe lei, nou. Want weet alles moontlik wat jy vra, jy kan alles kry wat jy van die Here verlang. Nou, ons gaan net die mikrofoon gebruik, ons my stem met nie hou nie. Kom ons kyk vinnig hier in die woord van die Here. En Jesaja 8 vers 18 sê hy vir ons: Hier is ek, die kinders wat die Here my gegee het. Tot tekens van sinbeelde is ons in Israel. Vanweer die Here van die weerskare wat op die berg Sion woon. Hoor dit sê hy hier, wonder ek wat die Here sê. Hy sê, hier is ek en die kinders wat die Here my gegee het. Verklaar Jesaja. Hy sê, tot 'n teken en 'n sinbeeld is ons in Israel. Jy is 'n teken en 'n sinbeeld in hierdie wêreld vir die Here. Jy is 'n teken en 'n sinbeeld vir die Here se heerlikheid. Nou, jy is 'n teken en 'n sinbeeld van die geregtigheid, die blydskap en die vrede van die Heilige Gees. Jy is 'n teken vir die wêreld daar buite van waar die Here jou geplaas het in hierdie wêreld, nie per ongeluk nie per toeval nie, maar jy is hier vir 'n rede. Jy is hier omdat jy hier moet wees. Jy is hier omdat jy die Here liefhet. Jy is hier omdat jy die Here dien met alles in jou hart. Nou, jy is 'n sinbeeld en 'n teken vir hierdie wêreld op hierdie stadium in jou lewe. Wees dit vir die Here vanaand. Sê Here, rus my toe om 'n teken en 'n sinbeeld te wees. U beeld te wees vir mense hier buite wat dit nodig het. Amen. En hy sê ook vir ons hier dat my volk gaan ten gronde word in ballingskap weggevoer. My volk is in ballingskap weens 'n gebrek aan kennis. Nou, weens gebrek aan die kennis van die woord van die Here. My volk is in ballingskap. My volk word gevange geneem omdat hulle nie weet wat die woord van die Here behels. Ek vind dit daardie gaan net vanaand. Ek wil alles net in detail bespreek, ja, om die relevante dinge uitkom vanaand eintlik. Hy sê hier vir ons so duidelik in die woord, in Galasiërs 4, ons nou by kom ook weer, maar wil eers 2 skrifte gou vir julle lees. En dit is wat ons moet ter harte neem vanaand. Om alles te erf wat die Here vir jou gegee het, alles in besit te neem wat Jesus vir jou het, moet jy beseker dit beginsel uitkom in die woord van die Here. Nou, jy kan nie net blindings sê, ek is 'n kind van die Here, ek het eendag my hart vir die Here gegee nie, en nou is ek van net gered, en ek waag eendag en ek gaan geseënd wees. Amen. Dat is seker dinge wat ons moet doen, om die seëninge te beerwe. Nou, ons kan net sommer sê, ag, eendag gaan ek geseënd wees, eendag gaan ek opgroei in die Here, eendag gaan ek al die seëninge hê wat ek moet hê nie, eendag gaan my besigheid floreer nie. Ons moet nou ter harte neem en nou die begins verstaan om met juis in dit te wandel. Nou, wat die Here vir ons elkeen het in hierdie plek vanaand. Halleluja. Amen. Maar die beloftes van die Here is ja en amen. So hy sê vir jou, jy seker dinge wat jy moet handhaaf, wat jy moet instap, wat jy moet in orde bring in jou lewe om bestaan in die bonatuurlike te voer. Want die bonatuurlike dimensie is baie meer realisties en baie besigger as natuurlike. Nou, wat daar aangaan is baie meer gedetailleerd of baie meer in substansieel in terme van detail, in terme van indelings, in terme van vestings, in terme van stelsels, al die dinge daarbo werk baie meer tussen onder. Nou, want die Here het dit eers geïmplementeer. Ons moet daarna kyk van die werk van engele, het baie te doen met die materiële, hoe die engele materiële kan skuif en die materiële wegvat selfs. Engele kan dit verdwyn. Engele kan materie verander. Ons moet daarna kyk in die woord te werk en amen vanaand. Dit is interessant om te weet dat as jy saam in ooreenstemming is met die woord van die Here, kan engele en bonatuurlike dinge jou begin inhaal, soos Jakob beleef het, engele wat met lere afkom op sy lewe, om bedien, en vir hom sê, maar hier is die plek, hier is die huis, die hek van God, die hekke van die hemel, en daarin is die gees, daardie ondervindings wat jy het met engele, en met die geestwêreld in jou lewe, is belangrik vir die Here, sodat jy kan weet, maar jy is nie alleen op die aarde nie, jy het iets wat tel vir jou, dat is baie meer wat vir jou is, as hulle wat teen jou is. So hulle wat vir ons is vanaand, is baie meer as hulle wat teen ons is, byvoorbeeld. Die duiwel sy magte is maar 'n derde teen al die engele wat bestaan. Teen die 2/3 van engele wat bestaan, is dubbel soveel engele as dit duiwels, in elk geval. Amen. 'n derde is neergewerk. Nou, as jy moet weet, dan as die engele aan jou kant het, is jy eintlik fine. Jy is eintlik daar. Jy weet, jy is eintlik daar waar jy moet wees. En jy gaan nie sommer net seer kry en oorwinning nederlaag lei nie. Maar dat is seker ding wat engele doen in ons lewens. Hy sê hier in die boek van Galasiërs 4 vers 1 sê die volgende. Ek gaan net die wegvat gevinnig. Hy sê vir ons hier, maar ek sê, solank as die erfgenaam 'n kind is, verskil hy nie van 'n diensknegt nie. Alles sy heer van alles, maar hy staan onder voogd en bestuurs tot op die tyd tevore die Vader bepaal. Soos ons ook toe ons kinders was in die diensbaarheid onder die eerste beginsels van die wêreld. Ons moet hier daarna kyk, die eerste beginsels van die wêreld, wat dit alles behels.
Maar kom ons kyk na die eerste 2 skrifte. Hy sê, solank as die erfgenaam 'n kind is, verskil hy nie van 'n diensknegt nie. Nou, so terwyl jy 'n kind bly, terwyl jy die elementêre beginsels van die woord verstaan nie, terwyl jy nog onverstaanbaarheid onwys is in die woord van die Here of die koninkryk van die Here onwys is in, bly jy nog 'n kind. En hierdie kind is dieselfde as 'n diensknegt of 'n slaaf in die huis van God. Amen. Hierdie kind wat die Here sê, het jy nog nie opgegroei in die woord, nog nie begin uit die melk uitkom nie, nog nie uit die doeke uit begin kom nie, nog nie dat gevoed word om iets te doen vir die Here, nog nie dat jouself motiveer, ag kom nou asseblief, kom ons werk vir die Here, kom ons doen dit, kom net asseblief om dien die Here. Weet as jy sulke mense met aanpaai om dit te doen, dan is hulle nog in melk, hulle is nog in doeke, hulle verstaan nie dat die Here hulle al oprig as kinders van God wat sê kom, dat ons die wêreld aandurf met die krag van die Here, dat ons gevul word met die gees van God nie. Baie kinders van die Here bly vir jare, vir 40 jaar lank in kerkbanke sit, hulle groei nie op nie, hulle bly onvolwasse in die Here, hulle bly so diensknegte en slawe in die huis van die Here, hulle kan niks erf nie. Hulle wil alles besit, kan hulle niks in erfenis neem nie, hulle kan niks in besit neem nie. Die Bybel sê dit vir ons hier, so as jy nog 'n kind bly, dan het jy nie toegang tot die erfenis van die Here nie, van die Vader nie. Want onthou net, as 'n erfenis vir jou nagelaat word, moet jy eers 18 jaar uit word vir die erfenis kan kry, Jy mag nie erfenis vir die tyd kry nie. Soos by 18 uitkom, halleluja, volwassenheid gebruik, amen. So ons kan nie 6 jaar uit wees na erfenis by die Here nie. Jy kan nie 12 jaar uit wees, en jy gaan iets erf by die Here nie, Okay, in die Joodse kultuur is 12 volwassenheid, bar mitzvah. Okay, dan is die 12 jaar. Die met 12 is daarom 12 jaar in die Here is, halleluja. Amen, ons prys die Here daarvoor dat ons volwassenheid kan bereik deur die beginsels te verstaan en die stappe tot die bonatuurlike kan verstaan. Die keuse wat jy maak vir ons baie belangrik. As ons vanaand kyk na die mense van engele, hoe werk engele, wat is engele, hoe beweeg engele, hoe manifesteer engele, wat is engele vir jou, wat doen hulle vir jou en wat kan jy doen om hulle te aktiveer in jou lewe? Amen. Ons moet kyk daarna vanaand. Is reg so? Amen. Prys die naam van die Here. Is interessant. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Ek gaan net hierdie gedeeltes net tot op uitkom. Ek het 3 woorde voorberei vir vanaand, maar ek gaan net een preek. Hoopelik. So kom ons kyk vanaand hier. Werke saam met geestelike wesens. Matteus 6 vers 33. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Soek eers die koninkryk. Wat sê hy net voor? Hy sê, moenie julle kwel oor wat julle eet of drink of aantrek nie. Moenie julle kwel op hierdie aarde wat julle eet of drink of aantrek nie. Moenie julle kwel daaroor nie. Ons is baie gekwel oor die dinge van die aarde, terwyl die dinge van die gees so werklik is, so tasbaar is, so bereikbaar is in die Here. Ons kwel onsself baie keer oor, hoe gaan môre lyk? Wat gaan ek môre eet? Wat gaan ek môre drink? Wat gaan ek môre aantrek? Die Here sê, moenie kwel oor die dinge op die aarde nie. Want as jy hemelse plekke, waar jy eers die koninkryk van God soek, en sy geregtigheid, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Ons praat vanoggend oor geregtigheid. Jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Jy is geregverdig deur sy bloed. Jy is vrygespreek deur die kosbare bloed van Jesus. Daarom het jy toegang tot die koninkryk van die Here. Jy is regverdig verklaar deur die bloed van Jesus. Daarom het elkeen wat vanaand hier sit, het 'n toeganklikheid tot ewige plekke, tot hemelse dimensies. So elkeen wat hier vanaand is, het toegang en is uitgenooi om die ewige te ontdek en die koninkryk van God te beleef. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Al die aardse dinge, al die elementêre dinge, al die tasbare dinge sal vir jou bygevoeg word, sê die woord van die Here. Halleluja. Amen. So ek en jy met die onsigbare begin aantas en aanraak. En hoe werk dit werklik? Ons moet verstaan hoe werk engele, om dit makliker te maak vir ons om te glo, en jy weet maar die Here is daar vir ons en met ons deur dienende geeste, wat hy ook vir jou op 'n bevel stuur in jou lewe, om jou te bedien in 'n tydstip wat jy baie nodig het in jou lewe. Byvoorbeeld, as ons kyk na die werk van engele, soos baie keer engele het baie in die Ou Testament manifesteer, om die volk van Israel te help. Op 'n stadium kom daar 'n engel, en hy slaan 80.000 mense dood, omdat hulle ongehoorsaam was aan die bevel van die Here, omdat hulle gekla het teen die Here, slaan hy 80.000 mense dood. Die Here het engele gebruik in baie opsigte,
Engele met vlammende swaarde vir die tyd van Eden, om die plek te bewaak en te bewaar. Jy kry bewaringsengele, gevegsengele, jy kry boodskapperengele, jy kry sienerengele, ons moet daarna kyk vanaand, amen, sienerengele, jy kry gerub, serafim, jy kry al die types engele, wat die Here opwek in jou lewe, om jou te help, halleluja. Dis belangrik om te weet, daar is eintlik baie meer engele as mense, prys naam van die Here, maar dis biljoene van hulle, amen. Ons kan nie sê daar is dit getal engele. Ons dink baie keer die engele is so klein, die duiwels en so mag is so groot en as die duiwel kom in die anti-kris, gaan al die engele verpletter word en hulle vlerkies gebreek word en hulle vere gespat en ons dink is 'n groot oorlog, die duiwel gaan wen op die einde. Baie keer dink die mense in die kerk so, né? Maar ek sê dit 'n bietjie anders, die God se koninkryk is 'n koninkryk vol engele, vol magte en vol krag en vol genade. Om op jou see te vier in jou lewe wanneer dit nodig het. Sy genade wat hy stuur in engele is so baie relevant vir ons vanaand. Bietjie daarna kyk vanaand ook, hoe werk engele en wat beweeg engele in ons lewens. As ons vinnig kyk net vinnig hier in die woord, sien ons ook in die boek van Daniël 4 en ons sien hier 'n spesifieke engel wat gestuur word na Nebukadneser toe. Nou, en hy sien hier in vers 13. Daniël 4 vers 13, en ek het 'n gesigte van my hoof op my bed gesien, en kyk 'n bode, met ander woorde, een wat uitkyk, opsigterengel. Dus 'n bode is 'n opsigterengel, hy is nie 'n boodskapper nie. Die vertaling in die Hebreëus is eintlik 'n opsigterengel. Hy is 'n opsigterengel, hy heers oor 'n sekere nasie, 'n sekere volk, 'n sekere dorp, 'n sekere stad. Dis opsigterengele wat uitkyk, hulle is soos hulle staan gereed, hulle is soos wagters op die mure, né? Hulle is wagters op die mure vir ons lewens, hulle kyk uit in die gees, en hulle is weersers wat staan. Het julle Thor gekyk? Wie het Thor gekyk? Vlieg Thor? Het julle Thor gekyk? Ja, kom weg met die vlieg. Dis amper soos daai ou staan by die poort, by die swaard, né? Hy is die wagter van die poort, amen, hy staan en hy kyk uit, baie awesome fliek om te kyk, en hy kyk uit oor die hele heelal, en hy is die wagter, die uitsiener, en hy kyk oor die hele skepping, en hy kyk uit oor die gebied wat hy aangestel is oor, en hy kyk uit wat moet gebeur, waar is dit uit orde uit, ek wil dit weer in orde bring, hy kom kondig weer aan, die orde van God, kom ons kyk in die woord van Here hier, hy sê vir ons hier, die bode, naamlik die heilige, het uit die hemel neergedaal, hy het hardop geroep en so gesê, kap die boom uit, om sy takke af, trek sy blare af en verstrooi sy vrugte, waar die diere onder hom uitvlug en die voëls uit sy takke, uit wegvlug en die voëls uit sy takke. Dat die koning 'n bode, naamlik 'n heilige in die hemels neerdaai met die woorde, kap die boom om en verwoes hom, maar laat sy penwortels in die aarde staan. Hy praat hier van Nebukadneser, wat uitgekap was as koning en heerser. Die boom was uitgekap. So hy kom kondig aan. Hy het die autoriteit, hierdie engel het die autoriteit byvoorbeeld om roepinge te bevestig of weg te vat. Amen. Dis eintlik interessant. Hoe daar engele is wat uitsien en uitkyk, wagters op mede staan oor jou lewe vanaand, en hy besluit, hierdie ou se roeping gaan nou manifesteer. Hierdie wortel gaan geplant wees, of die wortel gaan ontwortel word. Amen. Baie besighede gebeur het. Met mense wat in besigheid is, byvoorbeeld, wat nie die Here dien nie. Amen. Hulle sê, ja, jy maak geld, en jy word trots in jou eie oë, jy word in jou eie aansien word jy trots, en jy behandel mense soos gemors, en jy begin jou karakter te verloor, jy begin jou substansie te verloor. Eendag gaan ek kom, en die engel gaan aankondig, ek gaan jou besigheid uit ontwortel. Dan kan hy persoon niks doen nie. Dan persoon kan nie optree nie, hy kan niks doen nie. As die Here beveel het, hierdie engel het autoriteit gekry om sekere goed te plant vir kinders van God, en hy sê, jy is 'n kind van God, ek plant jou besigheid, ek water dit, ons wortel wat uitskiet, amen, nou gaan dit begin ontkiem, uitsprei, daar gaan vrugte in die bome wees, of hy kan sê, ek het gedelegeerde autoriteit om te sê, hierdie besigheid word nou ontwortel. Die engel delegeer dit, beveel dit, en dit word gedoen. Hierdie is nie iets vir het sê nie, is 'n engel wat gestuur is om hierdie autoriteit te handhaaf, om sekere dinge in 'n huis te doen, en te sê, hierdie huis sal staan, hierdie huis sal bly, hierdie huis sal in orde wees. As die duiwel kom en die Christelike huis aanval, dan kom die engel, hy kondig die standvastigheid in hierdie huis aan en sê, nee, die duiwel, jy gaan hierdie huis opletter nie, ek het autoriteit en orde van God afgekry om 'n bevel te gee, hierdie huis word gewortel en geplant in die Here byvoorbeeld. Nou, enige facet van jou lewe.
En dan het Jesus kom ook by 'n boom en hy bestraf die wortels, bestraf die boom. En hy sê, jou sal nooit 'n vrug gevind word nie. Nou, daardie autoriteit heers in geestelike plekke. Amen. Om te ontwortel en te plant in Jesus naam. Amen. So elkeen wat hier sit vanaand het 'n autoriteit om te besef. As engele wat gereed staan om jou te vestig, jou te plant en jou lewe te wortel, sodat jy nooit jou anker verloor en jou hoop verloor in die lewe nie. Nou, is engele wat gedelegeer is om met hoop te spreek in jou hart en om met hoop te spreek oor jou lewe. Natuurlik bring die Heilige Gees ook, hy spreek deur sy woord. Nou, God spreek deur sy woord en sy autoriteit, maar as engele ook wat die gedelegeer en bevele gee aangaande jou lewe. Amen. Dis wonderlik, Nebukadneser het 'n engel gehad spesifiek vir hom. Hy was die heerser oor konings. Hy het oor konings geheers in die tyd van Daniël. Hy het gesê, hierdie koning sal staan, hierdie koning sal ontwortel word. Hierdie koning sal bevestig word, hierdie koning sal dit nie maak nie, ongelukkig nie. Amen. Maar ek myself was baie om te sê. Amen. So kom ons kyk vinnig hier. Interessant om dit te besef. Nou, Daniël 10 vers 12 sê ons in die woord. Hy sê, toe sê hy vir my, wees nie bevrees nie Daniël, want van die eerste dag wat jou hart gerig het, om ag te gee en jou voor die aangesig van God te vermoedig, is jou woorde gehoor, en om jou woorde ontwoord ek gekom. Maar die vors van die koninkryk van Perse het 21 dae lank toe my gestaan, en kyk, Michael, een van die vernaamste vorste, het gekom om my te help, en ek het daar oorgebly by die konings van Persië. Amen. So hy sê hier, weer 'n engel, oor 'n gebied aangestel by Persië. Nou, en hy kom en hy sê, Michael, die aardse engel het my kom help, die gevegsengel. Hy is die hoof van die engele, van die gevegvoerder van die engele. Michael, nou. Hy is die hoof van die gevegsengele. Jy kry ook Raphael, wat werklik 'n engel is, hy is nie 'n ninja turtle nie. Halleluja. Raphael, hy is 'n engel, amen. Prys die naam van die Here. Ek kom hier nie praat die kinders sê. En hy is 'n engel, hy is werklik 'n engel, die Here hom gestel het, 'n gevegsengel Raphael. Hy is ook die engel wat sorg dat dinge byvoorbeeld gedelegeer word op die aarde in terme van genesing. Raphael is een van daardie engele. Hy is ook die een wat kom sorg dat jy 'n geveg kan aanvoer met wapens van geestelike wapens. So ek daarby kom ook in die reeks. Amen. Ons nie alles nou behandel vanaand nie. Ek wil net 'n inleiding te praat oor engele vanaand om te weet, maar engele is altyd dienende geeste, hulle is oral. Hulle is letterlik, hulle is in hierdie plek vanaand. Wie is engele in hierdie plek? Amen. As sien jy dit nie, hulle is hier. Amen. Hulle is hier, hulle staan hier, hulle beweeg hier, hulle praat, hulle beveel seker dinge vir jou, hulle kom laai seker goed af vir jou vanaand, terwyl jy die woord hoor, hulle kan praat in jou gees, hulle spreek in jou lewe in, en hulle is hier vanaand, hulle is hier. Amen. En ons sien ook hier bijvoorbeeld, is 'n engel wat 'n vors was, wat teen 'n vors gekom het van Persië. Nou, hierdie vors was 'n demoniese vors, wat uitgestuur is met die koning van Persië te oorweldig en omver te werp. Maar hier kom Michael, die gevegsengel, hy kom en tree op namens die engel wat geveg het namens Daniël. Nou, en hy sê, kom ek help by die engel in sy stryd, om te veg en te oorheers. 21 dae lang was daar stryd gewees teen die engele, en hierdie vors, hierdie prins het oor hierdie gebied aangestel, veg teen die vestings van die hemelse koninkryk, nou, of die koninkryk oorwinnings wat hulle wil behaal. En hy staan 21 dae lang gekant teen die koninkryk wat God wil vestig in die koninkryk van Persië. Nou, en hy sê, ek gaan optree, maar die engele moet kom en standpunt inneem en die geveg aanvoer, en daar moet ons weet en besef dat oor jou lewe ook is dit so. Daar's demoniese magte wat teen jou heers, nou, wat jou probeer heers, hulle heers nie teen jou nie, en probeer heers teen jou, probeer alles omstuimig maak, maar jy kan met die hulp van engele vanaand, as hy sekere dinge doen, soos lees die woord. Amen. So wat gebeur hier eintlik? Toe Daniël begin praat vir die Here, toe hy begin bid, toe kom die engel na hom toe. So wat gebeur eintlik met ons? Ons energie, ons energie wat ons kry by God. Geestelike energie. Amen. Jou energie wat jy tap uit die geeswêreld uit in die Here, deur die gees van God, deur die woord wat jy lees, deur die gebedslewe wat jy lei. Amen. Daardie energie wat na jou toe kom, bring energie aan engele. Amen. Dit aktiveer die energie van engele. So baie engele is passief omdat ons nie optree of bid. Baie engele is Daniël se tyd uit om gevas van 'n moedig voor die Here, toe is engele dadelik bevel gegee aangaande Daniël. Nou, as jy vanuit jouself vermoedig het en jy jou woorde gehoor het, ek gekom om jou te help. Nou, so met ander woorde, ons sien in die gedeelte hoe jou gesindheid engele aktiveer. Hoe jou gebedslewe engele aktiveer.
hoe jy woorde engele aktiveer, hoe jy vermoediging voor die Here engele aktiveer. Jy gee eintlik as ware energie aan engele, om het, as jy dit direk wil vat, maar die Here gee die energie aan hulle, omdat jy in geloof wandel, sê die Here, hier sê ons energie vir engele, om dit uit te voer, amen, dis wonderlik. Hoe die Here delegasie bring, en delegasie bring van amper so weermag, hy sê, hierdie engele moet gevoed word deur iets, amen, dis geestelike wesens, hulle moet gevoed word, om hulle te bekragtig, moet hulle gevoed word deur iets, so wat voed hulle? Jou geloof, jou woorde, jou vermoediging voor die Here, gee vir die Here daardie delegasie, en hy sê, engele gaan en doen dit, amen, halleluja, prys die naam van die Here. Wie besef dat engele 'n groot rol in jou lewe vanaf? Amen. 'n Groot rol. Om te weet, as jy nie jou lewe wy op die aarde as 'n koninkryk lewe nie, gaan engele passief wees. Hulle gaan nie oor die lewe kan hulp uitoefen nie. Hulle gaan nie kan help en jou te hulp stel nie. Hulle gaan al passief kyk na 'n situasie en die energie om jou te help. Hulle is gedelegeer deur die Here om jou te help. Alhoewel die Here jou wil help, hy wil om genees en versterk, is daar geen delegasie van hemelse plekke af nie, omdat jy nie energie gee aan engele nie. Amen. Want jy bid nie, jy lees die Bybel nie, jy is passief. Amen. En dit beteken jy engele is passief. Halleluja. Amen. As ons kyk in die woordwerk, sien ons baie kere wat die Here van praat, die geeste. Hy praat in Hebreërs 1 vers 5 en hy sê hier, want aan wie van die engele het ooit gesê, U is my seun, vandag het ek U gegenereer, en weer ek sal vir my vader wees, hy sal vir my 'n seun wees. Wanneer hy weer die eerstgebore in die wêreld inbring, sê hy, en aan al die engele van God moet hom aanbid. En van die engele sê hy wel, hy moet van sy boodskappers winde maak, en van sy dienaars vuurvlamme. Van die engele sê hy, hulle is winde en vuurvlamme. Die engele is winde en vuurvlamme. So in die tyd van Handelinge 2, op die boventrek was hy gebid het, Raab het ingekom, engele, want wat het gebeur? 4 tonge het in die plek gekom, en is verdeel op elke ou gaan sit. So die Bybel sê ook, die Here stuur sy engele aangaande hom vooruit in die boek van Psalms. Hy sê, hy ry op die winde van engele. Amen, in Psalms. Hy sê, dis hoekom winde en vuurvlamme is engele. Amen, halleluja. Ek dink baie keer is 'n wind wat warm is 'n engel, baie geluk het. Amen. Ek dink baie keer, ek kry warm, maar is elke engel wat na my staan. Amen. Halleluja, ek dink dat gaan my bevel gegee is. So die engele, baie interessant, engele is 4 vlamme. So jy kan hulle baie keer sien as 4 vlamme. Toe hy in die boventrek bid, toe kom die Here en hy wil 'n werk in die gebou inskik, maar voor die gebou skik kom daar wat? 'n rukwind. Engele kom in die plek in. Amen. 4 vlamme kom in die plek in. Halleluja. Amen. Prys die naam van die Here. En die plek word geskik deur God wat opdaag. En hulle begin in tale te praat, die Heilige Gees daag toe op. Amen. So eers kom die rukwinde, eers kom die 4 vlamme, hulle berei die plek voor vir die Heilige Gees, en toe die Heilige Gees inkom, toe val hy op almal, hulle praat in tale. En die hele Jerusalem hoor die klank, hulle hoor die geraas en die klank, van die mense wat die engele besoek is, die hemelse dimensie geaffekteer is. Amen. En die Here gee delegasie aan engele, om gawes vir hulle daar uit te deel. Net so, vinnig. Amen, dis wonderlik. Halleluja. Dit gebeur so vinnig, en dit gebeur so effektief. Amen. Dis wonderlik wat die Here dit doen. Hy bring 'n initiëring van engele, wat voor hom uittrek. Hy kan nie sonder sy engele werk nie. God werk deur sy engele. Amen. Hy werk deur sy Gees. Hy kan ook self optree as hy wil, maar hy kies om dit deur die Gees te doen vir jou. Dis kom hy sê hier, dis 4 vlamme en die Geeste. Amen. Wat gestuur is na jou toe. Hy sê hierso vir ons, en wat een van die engele het ooit gesê, sit aan my regterkant totdat ek my vyande gemaak het, 'n voetbank van die voete. Amen. Hy sê ook, is nie almal dienende gees wat uitgestuur word ter wille van die wat saligheid sal beerwe nie. Amen. Ons dienende geeste uitgestuur vir jou en my, wat saligheid gaan beerwe. Halleluja. Dis wonderlik om te weet, as 'n engele bevel aangaande jou, om op gereed te staan op jou bevele, op jou gebede, op jou lewe voor God, om jou te bedien, om jou saligheid te bewerkstellig. Halleluja. Amen. Hulle bewerkstellig jou saligheid. Loof die naam van Jesus. Amen. Daar is ook gevegsengele, daar is ook beskermengele. Die Bybel sê vir ons, die Jesus praat oor kinders te sê, hulle engele staan gedurig in die aangesig van die Vader. Nou, hy praat oor engele aangaande kinders. Halleluja. Toe Petrus by die plek uitkom, nadat hy uit die tronk uitkom, en duidelik die tyd van Handelinge,
As 'n kerk, as iemand in tronk was, bid hom uit. As iemand siek is, bid hom gesond. As daar duiwel in ouens, dryf hom uit. Amen. Dis die kerk van Handelinge. Hulle het nie meer verantwoord gevat nie. Hulle het gesê, kom ons tree aggressief op. Kom ons begin iets doen. Kom ons tree aggressief op en bid die mense reg. Kry die mense reg. Kry die plek vol. Kry die plek leeg van demone. Begin op te tree. Begin tronke oop te bid. Amen. Halleluja. Toe Petrus by die plek om te rou dat die deur oopmaak, dis staan Petrus daar en sy hartlik bid en sy sê, Petrus is by die deur. Hulle sê, nee, dit kan nie wees nie. Dit moet sy engel wees. Sy engel. 'n beskermingsengel. Amen. So jy het 'n dienende gees aangestel oor jou lewe, 'n beskermingsengel vir elkeen van julle. Amen. Dis hoe jy nog lewendig is in die sit. Prys die naam van die Here. Was beskermingsengel wat seker baie van julle uitgehelp het toe julle nie so heilig gelyk is nou nie. Amen. Nie so heilig was as nou nie. Prys die naam van die Here. Amen. Salute die Here. Amen. Is dit so nie? Amen. Ons weet dat ons gedoen het 20 minute terug, 2 ure terug, 2 jaar terug, 20 jaar terug. Amen. Prys die naam van die Here. Maar daar was engele wat opgepas het. Nou, kom ons kyk dan gaan die woord weer. Kom ons gaan terug in Galasiërs 4 toe. So was ons ook, toe ons kinders was, in diensbaarheid onder die eerste beginsels van die wêreld. So hy sê, toe ons kinders was ons in diensbaarheid onder die eerste beginsels van die wêreld. Die eerste beginsels van die wêreld. Ek wil net wat uitlig vanaand. Die eerste beginsels van die wêreld, die eerste beginsels van die woord beginsels hier, is nie eintlik die woord beginsels in die Grieks nie. Dis die woord elemente van die aarde. Elemente van die aarde. Amen. So, hy sê hier, toe jy nog kind was, was jy diensbaar onder die elemente van die wêreld. Amen. Die woord wat hy gebruik daar, is steokion. Steokion in die Grieks. Nou, hierdie woord het 4 betekenisse in 4 verskillende gedeeltes in die Bybel, en dit praat elke keer oor elementêre dinge van die wêreld. So, engele kan byvoorbeeld, engele kan gedelegeer word om sekere dinge te doen. Engele kan byvoorbeeld molekules verander. Engele kan gesien word, né? Jy kan 'n engel fisies sien of jy kan hom nie sien. So hy kan sy molekulêre struktuur verander. Amen. Halleluja. 'n Engel kan sy molekulêre struktuur verander. Jy kan hom sien, jy beskryf, jy kan hom nie sien nie. Jy kan ek vertel vir ou getuienis hierdie week. Ek sê, ek is toe 'n jong man tot bekering gekom het, en daar was R20 baie, nou, 1991, 92. Ek loop met R20 in my sak, en dan kom 'n man voor my staan, hy lyk skoon, hy lyk eintlik so boemelaar, maar sy oë is skoon, en sy gesig is skoon, en hy ryk glad nie sleg nie. En ek geef hom die R20, dat ek omkyk sy weg, die ou sê vir my, o, hy het gehardloop, hy het jy gesien kom. Maar ek kan nie so verklaar, want ek het onmiddellik omgekyk in sy weg, byvoorbeeld. Soos ek getoets ook toe ek 'n jong man was, deur die Here, om te kyk, is jy getrou? Het jy geluister na die Here se stem? Nou, so baie kere is engele wat aan die manifesteer en verskyn. Nou, ek het my vrou mense ingeneem ons huis een keer, en toe was hy inneem in die huis in, toe ons weet die volgende oomblik al kom die middag, kom sy weg. Dus alles opgeruim, hulle het niks gesteel nie, die huis is mooi, net so gelaat alles. Ons het besoek van engele gehad. Nou, die Bybel sê vir ons, dat jy moet gasvry wees, want jy weet nie of die engele gaan huis wees nie. Hebreërs 13. Maar mense, met ander woorde, ons moet weet, dat engele kan manifesteer, dat kan hulle molekulêre struktuur verander. Jy dink dalk dis 'n gees, of 'n persoon, maar dis 'n engel, wat jy toe kom, nou. Hy kan sy karbag lyk, hy kan sy taxi-driver lyk, miskien nie, maar in elk geval, hy kan nie, ek kan nie, ek het enige vorm aanneem, wat jy dalk nie verwag. En dan kom die toetsie daardeur, is jy gasvry, is jy oop in jou hart, is jy iemand wat die Here toelaat in alle opsigte in jou lewe. Nou, ek sê nie met 'n skerp straat toelaat nie. Kyk hier's mooi uit, nou. Die duiwel kan ook sy dienende geeste stuur, nou. Maar wees baie versigtig in die opsig ook as jy met engele deel. Ek sal altyd kyk na hulle voete. Kyk na hulle voete. Die voete is vuil skoon. In elk geval, engele se voete is bo die aarde. As jy met die engel gesien. Hulle voete is bo die aarde, demone se voete is onder die aarde gevestig. Jy kan nie demone se voete sien, byvoorbeeld. Jy kan onderskeid kry in dit ook. Amen. Maar as 'n bietjie later daarby kom. Amen. Halleluja, baie om te leer vanaand. Maar kom ons kyk net 'n paar dinge in die woord van die Here. Kom ons kyk net gou steokion word ook fotos ook in die woord Kolossense 2 vers 8. Kolossense 2 vers 8. Pas op dat niemand julle as wyd wegvoer deur die wysbegeerte en nietige misleiding nie.
volgens die oorlewing van die mense, volgens die eerste beginsels, die woord beginsels daar, van hierdie wêreld, en nie volgens Christus nie, is weer eens die dingstio kion, elemente van die aarde, elemente van die aarde. So die elemente van die aarde, was baie keer in die filosofie van Chinese filosofie, is elemente van die aarde gesien byvoorbeeld, as aarde, lug, water, hulle sê altyd earth, wind, fire, dit is Chinese filosofie gewees, van die elemente van die aarde. Ons weet nou, volgens ons wetenskap is baie meer elemente van die aarde, ons het ons ysterelemente, nitrate, het sulfate, het al die elemente van die aarde, en elke engel het beheer oor al die elemente van die aarde. Engel het beheer, hulle is aangestel oor alle elemente van die aarde. So dis hoekom ons as kinders van die Here, hy sê toe ons kinders was, is ons onder die eerste beginsels van die wêreld diensbaar gewees. So ons sê eintlik, hy sê is eintlik 'n slaaf van die elemente van die aarde, is nie volwassenheid bereik in die Here nie. Is hy nog onder die elementêre beginsels van die aarde onderworpe. So met ander woorde, wat is 'n virus? 'n virus het molekules, een virus het 'n struktuur. 'n virus is 'n lewende organisme, So dis 'n elementêre struktuur op hierdie aarde wat mense siek maak. Amen. So daar's virusse, bakterieë wat elementêre strukture aanneem en vorms aanneem wat oor mense heers. En siektes heers oor mense, maar alles van dit is elementêre beginsels van die aarde. Almal het molekules, almal het strukture, alles is saamgevoeg uit ione, protone, aan al die dinge wat so saamvoeg, En ook, ons weet ook dat hierdie elementêre strukture is natuurlike dinge wat om ons is. Ons sien dit nie in die lugruim nie, maar stofdeeltjies is hierso. Ons sien bakterieë, ons sien die vis ons oogie, maar dit is hier, Virusse is hier, en al die goed wat elementêr is om ons. Maar as jy volwassenheid bereik in die Here, en dan kan jy heers oor die eerste beginsels, elementêre beginsels van die aarde, jy kan heerskappy oor dit uitoefen, Maar as jy nie volwassenheid bereik in die Here, jy's nog 'n kind in die gees, gaan hierdie goed oor jou heers. Amen. Ons sê dit hier in die woord wat hy vir ons sê, hierdie goed heers oor jou, maar as jy 'n volwassene is in Christus, het jy heerskappy oor hierdie goed. Amen. Dit is so belangrik om dit te verstaan vanaand, want as John G. Lake vanoggend gepraat het oor, toe hy sy handvat op skuim sit van 'n dodelike virus, Ebola virus, toe sterf hierdie virus onder sy hand. Omdat hy 'n volwassenheid bereik het in die Here. Hy heers oor al die molekulêre goed op die aarde, die eerste beginsels op die aarde, so die Here stel ons aan om daaroor te heers. Byvoorbeeld, engele is interessant. Engele kan die dimensies van tyd skuif. Amen. Hulle kan tyd laat stil staan. Engele word gedelegeer deur die Here om baie dinge te doen. Hulle kan byvoorbeeld molekulêre goed verander, hulle kan klank verander. Het jy al hieroor praat? Het jou hond al mee gepraat? Nog nie. Okay, so. Daar was 2 gevalle waar diere gepraat het in die Ou Testament. Halleluja. Amen. Die slang in die tyd van een en die donkie van Biliam. Biliam se donkie het gepraat. Halleluja. Wat was betrokke toe Biliam se donkie praat? 'n engel was by die donkie, Had 'n engel in die pad van die donkie gestaan. So engele kan klank buig sodat jy dit hoor. Dat jy hoor, ek het die molekulêre stammestelling van klank buig sodat jy 'n dier hoor praat as engele betrokke is. Amen. Amen. Prys die naam van die Here. Engele het daardie mag wat die delegasie van die Here gekry om te kan doen. Prys die naam van Jesus. Amen. Ons glo nie daaraan nie, want ons sien dit nie altyd gebeur nie. Maar ons weet dit is so met die woord verklaring. Ons kan niks anders van die woord vanaand nie. Maar die woord eintlik in die begin, in die tyd van Here, as ons kyk ook waar die koeie byvoorbeeld in die tyd van toe die ark moes terugkom na Israel toe. Toe die ark van die verbond op 'n wa gesit wat nie gebou was, nie gemaak is deur hout, en as 2 koeie ingespan vir die wa, in die boek van 1 Samuel 6, en 2 koeie is vir die wa ingespan. Hulle moes die wa vat van die Filistyne af, direk terug na die huis van Israel toe, En was daar 'n drywer gewees op die wa? Daar was geen drywer nie, Maar die koeie het geweet waar om te gaan. Die engele moes hulle beheer. Die engele was daar om hulle te beheer. Die engele is betrokke by diere. Altyd sê engele is betrokke by diere. Al met diere is baie sensitief vir die gees daar so by the way.
Hulle kan goed ervaar, honde ervaar goed. Amen, ons weet dit weg. Hulle is baie ingestel op die geeswêreld. Engele kan diere beheer. Engele kan die mens beheer wat ek en jy nie kan beheer nie. Nou, op 'n delegasie van die Here. Ons 'n bietjie daarna gekyk. Dis inleiding vanaand net ter sprake. Ons gaan daarna kyk in die les volg ook hierna. Amen. Om te kyk wat is engele, wat word gedelegeer aan engele, hoe werk hulle, hoe tree hulle op, wat kan hulle vir jou doen, hoe kan jy engele aktiveer verder in jou lewe. Amen. So ons weet engele kan klank buig. Hulle kan byvoorbeeld 'n molekulêre struktuur vat. As jy kyk na die samestelling van die universum begin, toe die Here die hemelkoepel gemaak het in die tuin van Eden. Die Bybel sê, hierdie hemelkoepel het in mekaar gestort met die vloed. Was 'n kristoliet laagie oor die aarde gewees. Julle weet dit nou. Daar was 'n kristoliet laagie oor die aarde gewees. En dit was nie blou nie, dit was eintlik so pinkerige skynsel gewees. Daai tyd. Amen. So 'n wonderlike mooi plek gehad waar Adam en Eva gebly het. Amen. En hulle het die kristoliet laagie gesien oor die aarde. En die Bybel sê toe die vloed kom en die waters oopbars, die fonteine oopbars, toe val daardie dinge mekaar. Dis amper soos 'n kristalle wat in die hemelruim was. Nou. En die Bybel sê dat die hemelruim verkondig die lof van die Here. Nou, daar sê daar in Psalms, die hemelruim sing oor die lof van die Here, oor die aansien van die Here. Nou, so elke oggend het Adam en Eva klank gehoor. As die sonstraal deur die kristallietlaag skyn, kon hulle klank hoor, hulle kon musiek hoor hulle oor. Dis amper soos 'n perfekte milieu gewees, 'n ligversorgde milieu. Daar was geen winter en somer nie. Is 'n perfekte klimaat gewees waar hulle gebly het in die tuin van Eden. Nou, met al die mooi diere, die skepping om hulle. Nou, al die goed hulle gehoor, as die ligstraal deur hierdie kristallietlaag skyn, dan het 'n klank begin genereer. Klank het afgegee. Amen. Hulle kon suiwer mooi klank oor die oggende. Dis amper soos, ek staan op met musiek in my ore. Radio 777. Halleluja. Amen. Prys die naam van die Here. Ek kon dit hoor in die oggende. Hulle is bewus van die klank van die hemelruim. En so is die engele ook gedelegeer om sekere goed te doen en te handhaaf. Hulle kan molekulêre struktuur opbreek en dit in niks wat of dit in wasem wat verander. Engele het die kapasiteit om dit te doen, nou. Byvoorbeeld, ons moet kyk na voorbeelde in die terme van dit werk. Hoe engele gedelegeer is om hierdie goed te doen. Onthou vir jy nog, toe jy nog in die gees gewandel het, was dit nie meer te vind nie, nou. Hy was net nie meer daar nie. Sy molekulêre struktuur het opgebreek en is in hemelse plekke opgeneem. Onmiddellik, nou. Het die vergankelijke geword onvergankelijk. Amen. Dit gebeur in die gees. Hierdie goed gebeur in die gees. Dis nie sprokiesverhale hierdie nie. Amen. Dit gebeur in die gees. Ons glo dit gebeur in die gees. So alles wat die Here beveel het wat het gebeur. Het deur klank gekom. Nog 'n voorbeeld. Nou, die Here sê laat daar lig wees. Hy het 'n klank voorgebring met sy mond, 'n klank. Dink jy daar was geen klank toe die Here gespreek het nie? Ek dink dit was 'n donderende klank. Dit alles oorweldig. Hy het gesê laat daar lig wees. En hierdie klank het deur dimensies beweeg, as 7 dimensies, nou. Hy het 7 dimensies beweeg en afgekom en was daar. As ek gesproke klanke moet gebruik vir hom. Amen. En dit manifesteer op hierdie aarde. Halleluja. Amen. Dit het deur dimensies gegaan. Dit het gebars soos wat jy 'n straler kry wat deur klankgrense bars. Nou, het jy daai effek gehad van hier kom dit, waar kom dit? En dit gebeur. Amen. Dis hoe God dit spreek. Klank genereer baie dinge op die aarde. Ons besef dit nie altyd nie. Die klank van jou naam. Byvoorbeeld, jy weet wat jou naam is as iemand dit roep. Nou, jou naam dra krag omdat 'n klank voortgebring word en jy het 'n naam gekry. Amen. Jy kon dit verstaan as babatjie. Klank het baie krag. Amen. Klank en musiek is 'n groot middel wat nou nog gebruik word om mense te swaai vir die Here of vir die duiwel. Amen. Dit is 'n groot middel wat die duiwel nou nog gebruik. Hy weet wat klank doen. Klank is so belangrik vir ons en engele weet hoe klank werk. Die basyne gaan deur engele geblaas word. Nou, hulle gaan 'n klank voortbring. Dis nie eintlik 'n basyn nie, dis eintlik die gejuig van engele. Dit klink soos basyne vir ons op die aarde, klink soos basyne. Dit klink soos vir ons basyne, maar vir hulle in die hemel is dit eintlik 'n gejuig. Jesus kom. Amen. Verstaan wat ek sê? So klank is belangrik vir ons. As ons verstaan waar die geeswêreld gaan en klank
as hy klank voortbring en sê, Here, in Jesus naam, in die naam van Jesus Christus, ons Here, laat genesing plaasvind. In die naam van Jesus Christus, Here, laat hierdie persoon gesond word. In die naam van Jesus, Here, delegeer ons. Dink jy hoe klink hierdie klank van die naam van Jesus in die hemelruim as jy dit sê? Dink jy wat kom uit jou mond uit, as engele gereed moet staan, vir jou om te sê, ek wag die naam van Jesus spreek, ek wag dat jy siekes aanspreek, ek wag dat jy genesing bring, ek wag dat jy uitgaan en iets verkondig vir die Here, amen. Daardie klank wat jy maak met jou mond, jy is 'n klank, 'n mondstuk vir die Here. Daardie klank wat jy genereer met jou lewe, is so kosbaar vir die Here. En die Gees klink soos donderslae, dit klink soos weerligte, dit klink soos goed wat gebeur om jou, jy ervaar dit so, maar in die Geeswêreld is dit so, amen. Want die woord is 'n tweesnydende swaard wat gespreek word uit jou mond uit. En weet jy hoe is dit eintlik? Geen Bybel kan dit beskryf nie. As jy kyk na die oorspronklike Griekse vertaling, hoe hierdie goed beskryf word, hierdie woord wat ek vir julle genoem het hier, steiokion, hoe dit beskryf word in die oorspronklike Grieks, soos Paulus het geskryf het, oorspronklik. As jy kyk wat daardie woord alles beteken, dit jy gaan verstom staan. Amen. Het gaan oor elementêre, hy praat oor die elemente van die aarde, hy praat oor al die elemente, al die molekulêre strukture van hierdie aarde. Hy praat van die hele hemelruim, hy praat van toe die Here gespreek het. Die hele studie daarvan oor hierdie woord is so kosbaar. As jy gaan bestudeer in die Griekse vertaling, dan in die ou Griekse vertaling soos Paulus het erken in daai tyd. As jy die woord gaan bestudeer, sê soveel dinge wat die Here in die hemelse plekke beskryf vir ons, waar engele gedelegeer word en gereed staan vir jou en my om nou op te tree, nou iets te sê, nou 'n beweging te bring. Amen. So mits jy engele erken en erkenning gee aan engele om jou. Amen. Nie hulle aanbid nie. Ons moet engele aanbid nie. Ons gaan Jesus Christus aanbid en hom alleen die eer gee as die koning van ons lewens. En daardeur kom hy en hy bevestig sy engele om jou aangaande bevel gee vir jou om jy op jou hande te dra, dat jy voet in geen klip stamp nie. Dis werklik so. Amen. Dis kom Jesus is in die tyd van Getsemane gewees. Hy sê, sal ek die Vader nou bid en hy sal vir my 'n legioen engele gee om nou my te hulp te stel. Hy sê, ek kan nie die Vader vra, dit gaan gebeur. Die engele staan gereed. Jy kan iets vra, ja. Ons moet ons vir die Here vra om engele opdrag te gee. Ons mag nie. Ja. Ek kan nie sê engele. Ja, kyk, as jy iets vra van die Here, gaan die Here aangaande jou bevel gee. Aangaande jou. Amen. So ja, ons kan nie eintlik engele delegeer nie. Ons het nie daardie autoriteit regtig nie. Maar Jesus kon. Maar as ons in gelykenis van Jesus groei, dinge kan verander. Want as ons soos hy lyk, gaan engele ook nie na ons luister nie. Amen. As ons soos hy lyk en soos hy praat, soos optree. Amen. Dink jy nie die engele gaan ook ag gee wat ons sê nie? Amen. Want hulle staan in verwondering oor jou. Hulle het nog nooit in die hele heelal het hulle iemand gesien wat weergebore was nie. Totdat Jesus gekom het, nou. Ja. Hulle het nooit 'n weergeboorte ondervind nie. Hulle het nooit 'n mens sien wat bloed gewas is, gereinig is, gered is en geesvol is nie, nog nooit nie. Die Bybel sê die engele staan in verwondering oor jou en aansien oor jou. Hulle kyk na jou en sê, "Sjoe, kyk na die persoon wat die Here verwek het." Amen. So kom ons ook 'n bietjie later by hierdie goed uit. Maar net 'n inleiding vanaand, dis waar engele gaan. Wie het nogal interessant gevind vir jou? Amen. Help dit julle? Ja. Want jy is nooit alleen nie. Amen. En hierdie woord beteken jy is letterlik 'n bevel. En die engele is 'n bevel van die elemente van die aarde. Met ander woorde, alle molekule, wat geld is 'n element. Nou, gesaamstel in papier en koper. Jy beheer oor die geld. Geld nie beheer oor jou nie. Amen. Jy beheer oor geld. Met geld jy beheer nie. Wat kan jy dit doen nie met ek die geld nie? Wat kan jy dit dan nie met die geld nie? Met geld jy beheer nie. Beheer geld. Jy moet geld beheer. Amen. Halleluja. Amen. Wees 'n baas van die omstandighede. En nou daarom is daar engele om dinge vir jou te gaan doen. Ek bedoel, die vis se bek 'n muntstuk ingekry, wie het daar gaan plaas? En dit is 'n engel gekom het en gesê, "Sjoe, hierdie vis het geld nodig." En hier is genedig hierdie vis roep om gebruik te word. Amen. En daarom moet hierdie vis geld gee. Amen. Loof die naam van die Here. Ek dink dit is nie sprokies van, dit is regtige dinge wat in die gees manifesteer. Alle molekulêre substansies, alle atomiese samestellings kan 'n fisiese werklikheid word op die aarde. Daar kom klank voor, daar kan sekere elemente beheer word deur engele, en as ons weet hoe dit werk, gaan ons meer in pas wees met wat engele doen, en ons gaan meer hulp kry van engele. Amen. Dis alkom die woord vanaand wil verklaar vir julle.
Ons 'n bietjie kyk daarna in die toekoms wat volg. In die aande gaan ons 'n bietjie die lering doen, in die aande oor hierdie goed. Ek hoop dit help almal van julle, om dit waaroor dit gaan. En ek weet nie, daar's baie dinge wat mense nie verstaan nie. Ons gaan alles skriftuurlik behandel in die tyd wat volg. Amen. Om te kyk, hoe kan engele dinge verander? Hoe kan engele klank buig? Hoe kan engele klank voorkom met ons op die aarde en oor die hoor in die hemele? En ons gaan al die goed aan kyk en die insig van die woord kry. Hoe dit werk, ons gaan groei in hierdie plek. En weet maar, ons geroep tot heiligmaking, saligheid, die heerlikheid van God, om dit te negeer op die hemelse plekke vir ons bestaan. Nou, nie om net deur te gaan in die wêreld en sê ek oorleef maar net nie, maar om werklik by 'n plek uit te kom, sê ek is die heerser. Ek is 'n scepter van geregtigheid. Ek weet wat ek doen op die aarde. Ek weet wat ek hier moet doen vir die Here. Ek sou alleen gelaat nie. Die Here is met my. Engele aangaan my bevel gegee. Hy het my engele gegee om my te help, my te ondersteun in Jesus naam. Amen. Loof die naam van Jesus. Halleluja. Nog 'n vraag. Kan ek iets sê? Dis welkom. Toe ek so, ek dink 13 of 12 was, het ons by mense gekuier. En het was ook 'n ou oom, ek het nou maar gehoor, die dogtertjies was bang om in sy naby om te kom, want daar was een van daai peterige tipes. En ons het ongelukkig, ons het daar gekuier, en die oggend toe ek wakker, net so voor die meisie my wakker maak. Toe word ek wakker, toe daar, ek weet het was 'n engel, hy het voor my gelê. Ek kon nie, dit was letterlik soos 'n goue krulle. Groot, nie baie groot nie, maar groot. En die oomblik ek het wakker, was sekondes. Toe hy voor my staan om my wakker te maak. En daai engel het my beskerm. Ek glo dit weer van kinds af. Ja, is mens weet, jy weet. Ja. Halleluja. Bestaan. Dis wonderlik om te weet hulle is daar. En as jy die goed wil beleef soos Nietjie beleef, vra die Here om jou oop te maak om te sien. Dis vir die Here maklik om jou te laat sien. Amen. Hulle is werklik daar. Die gees waarop is so gestruktureerd. Dit is so besig in die gees waarop ons hier staan. Daar's soveel dinge wat daar plaasvind op hierdie stadium. As ek kan sien vanaand, gaan ons verstaan die Bybel gaan regtig om het letterlik gesproke te sê. So kom ons kom in beweging. Kom ons sê Here, ek wil werklik erken wat U vir my gedoen het. En wat U vir my in hemelse plekke gegee het, bied Here, is net wat ek ontvang uit genade uit. Dis vir enige iemand hier om te sê ek moet dit hê nie, of ek gaan dit hê nie, maar dit kom uit genade wat die Here gee. Nou, ons moet besef, die engele werk deur jou gehoorsaamheid aan die Here, jou verbond aan die Here, jou vermoediging voor die Here. Kom ons bring dit weer in aanmerking van te sê Here, daar is 'n plek vir my. Daar's 'n plek van bonatuurlike vlakke vir my waar ek kan wandel. Een van die goed wat ons moet kyk volgende keer is om my hart te bewaar vir alles en teen alles. Nou, uit die oorsprong van die lewe, bewaar die hart meer as alles. En ook om die woord te hart neem, die woord te mediteer, die woord te hart neem, die woord te spreek. Bietjie na die gekyk ook hoe engele dit ter harte neem en ook ons help in daai tye, want ons dit wel doen toepas voor die Here. Amen.